story of who I am. So many stories of where I've been, and now I got to where I am. But these stories don't mean anything when you've got no one to tell them to. It's true, I was made for you. I climbed across the mountain tops, swam all across the ocean blue, across the stories vertel, ons kan memories deel, wat baie, baie spesiaal is. Ek sal net ook so sê, Kobus wat so die laaste, ek soveel memories kon bou saam met sy maak. Dit is baie, baie spesiaal. En ek weet, dat vandag ook vir haar spesiaal sou wees. Ja. Omdat hierdie mense wat hier is. Hallo. En daar is baie mense wat hier kan wees nie, van die omstandighede. Maar omdat julle vandag hier is, ek weet sy sou so dit bewaardeer. In die briefie, begrafenisbriefie, is daar baie mooi geskryf. Mis my, maar laat my gaan. Ek is op die einde van my lewenspad en my lewenslig het my reeds verlaat. Ek vraag geen droefheid of somberheid,
wees bly vir 'n siel nou vry. Mis my, maar laat my gaan. Ek verstaan en sien jou kant. Onthou die liefde eens gedeel. Ek vra nie veel. Onthou my, maar laat my gaan. Ek is nou tuis, veilig by my hemelse huis. Mis my, maar laat my gaan. Voel jy eensame verlate? Kyk na God vir leiding en krag. So sal jou smart versag. Bid vir 'n rustige nag. Mis my, maar laat my gaan. Die memory sal altyd daar wees, maar uiteindelik is dit so dat ons nie vir ewig op hierdie aarde gaan leef nie. Daar's 'n pragtige lied wat ek tot die wil vra om ons te sing. Spend all your time waiting for that second chance, for a break that'll make it okay. There's always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day. I need some distraction or a beautiful release as the
Baie dankie Bibi, dit was pragtig. Vriende, ek dink die een ding wat ons allemaal van bewus is, is hoe skielik 'n mens se lewe op hierdie aarde kan eindig. 'N mens maak baie planne en dan werk die planne nie uit soos wat jy graag wil hê dit moet wees. Dit laat die mens baie keer met vrae. En ek gaan nie probeer vandag om die vrae te antwoord nie, want ek dink hulle is baie keer baie moeilik om te antwoord. Ek wil eerder praat oor die tyd wat ons nou nog het. Terwyl ons so by mekaar is en waar ons ook al gaan wees as ons van hierdie dag uit mekaar uitgaan. Want tyd is belangrik. Tyd gaan verby. Ek lees in Jakobus 4 dat Jakobus sê, kom nou julle wat sê, vandag of môre sal ons na hierdie of daardie stad toe gaan en 'n jaar daar deurbring en handel dryf en wins maak. Julle wat nie eers weet wat môre gaan gebeur nie, hoe is julle lewe dan? Dit is maar 'n miswolkie wat net vir 'n kort rukkie verskyn en dan weer verdwyn. Julle moet eerder sê, as die Here wil en ons nog leef, sal ons dit of dat doen. Maar nou spog julle oor wat oor julle hoogmoedige optrede. Sulke gespog is verkeerd. As iemand weet om die goeie te doen en dit nie doen nie, is dit vir hom sonde. As ek oor tyd praat vandag en die manier hoe ons tyd deurbring, toe ek in my voorbereiding aan hierdie teks bietjie skaaf het, ek het iets by my opgekom wat ons hierdie jaar ervaar het. Ons het vir ons dogter gaan kuier in Vietnam. En iewerste tydens die vlug het die kaptein van die vliegtuig vir ons gesê ons moet nou ons horlosies 5 ure terugstel. Want as dit nou 12 uur is hierso, dan is dit nou 5 uur vanmiddag in Vietnam. Ons het die horlosies gestel en op pad terug moes ons die horlosies weer verander. Maar ek het besef, ek het nêrens 'n uur gewen of 'n minuut gewen of 'n minuut verloor in my reis Vietnam toe en terug. Al het ek my horlosie vir 'n paar ure gestel. Jakobus, wat hierdie boek geskryf het, hierdie ervaring gehad dat mense baie keer dink dat as ek my lewe baie goed beplan, dan kry ek beheer oor die manier, kom ek sê, oor tyd. Ek kan tyd stadiger maak of ek kan dit self 'n bietjie vinniger maak. En daarom was dit vir ons so belangrik dat mense moet leer en ek dink wat ons ook vandag maar net met ons moet saamvat, dat daar 'n groot verskil is tussen God se tydsberekening en ons tydsberekening. Hy sê ons dat 'n mens moet leer dat God op 'n ander tydskaal werk as ons sit. Tyd is soos ons in hierdie liedjie gesien het, die een foto, is soos 'n uurglas waar die seintjies deurloop. Begin op 'n sekere oomblik by jou geboorte en die laaste korreltjie val deur wanneer ek my laaste asem op hierdie aarde uitblaas. Iemand het eenmaal gesê, tyd is die een ding wat mense meer wil hê, maar is ook iets wat hulle die meeste mors. En daarom is dit so belangrik dat elkeen van ons by 'n punt in ons lewens kom en vir onsself afvra, hoe gebruik ek die beperkte hoeveelheid tyd wat ek op hierdie aarde het? Ek dink die kosbaarheid van tyd word baie mooi beskryf in 'n beeld van geld wat elke dag in jou rekening gedeponeer word. R84,600 presies. Niks daarvan kan na die volgende dag toe oorgedra word nie. Want elke aand 12 uur word die rekening skoongemaak. Dan word daar weer 86,400 rand inbetaal. Hoe gaan jy jou geld spandeer as jy weet dit is hoe die bank werk? Ek dink jy gaan sorg dat jy elke rand onttrek het voor 12 uur. En jy gaan dit spandeer. Nie waar nie? Ek sou. Ek weet nie waarop nie, maar ek sou dit spandeer. Die vergelyking is dat tyd ook soos 'n bank is. En elke dag word daar 86,400 sekondes in jou dagse rekening inbetaal. Dit wat jy nie aan die einde van die dag gebruik het nie,
is weg. Jy kan nie weer die geleentheid oorkry nie. Jy gaan nie daai sekonde of daai minuut of daai uur wat jy deur die dag gehad het, kan oorleef môre nie. Hy's verby. En ek dink die waarde van elke mens se lewe op die aarde sal aan die einde van die dag, aan die einde van die maand en aan die einde van die lewe daarin lê. In die manier waarop ek my tyd spandeer. En as jy so oor tyd dink, dan wil ek vandag vir jou vra, hoe sal jy jou kosbare sekondes van nou af begin spandeer? Dat jy hulle net inteer. Iemand het die waarde van geld soos tyd, die waarde van tyd soos volg geskryf. Hy sê as jy wil weet hoeveel 1 jaar werd is, gaan vra vir 'n student wat sy jaar op universiteit moet help. Kan ek jou vertel hoeveel jaar werk is? As jy wil weet hoeveel 1 maand werk is, gaan vra dit vir 'n vrou wat op 8 maande prematuur geboorte skenk aan 'n babatjie. As jy wil weet hoeveel 'n uur is, gaan vra dit vir ouers wat op 'n lughawe staan en wag vir 'n kind om terug te kom van oorsee af na 'n paar jaar in die vreemde. As jy wil weet hoeveel 1 minuut werk is, gaan vra dit vir die persoon wat so pas by die busstop aangekom het en moet sien dat die bus daar wegry. As jy wil weet hoeveel 1 sekonde werk is, vra dit vir die persoon wat so pas 'n ongeluk onverby eertyds uitgeslaan. En as jy wil weet hoeveel 100ste van 'n sekonde werk is, gaan vra dit vir die silwer medalje wenner by die Olimpiese spele. Dit is vir jou alkeen kan vertel hoe kosbaar daai 100ste van 'n sekonde vir hulle was. Wat hulle verdien. En as jy so oor tyd begin dink, sal jy jou tyd as kosbaar beskerm. Jy gaan dit verseker nie oorskry nie. Wat my laat dink aan 'n keer toe iemand vir 'n persoon vra, wat sal jy doen as jy weet jy het nog net 48 uur om te leef? Hoe gaan jy jou tyd spandeer? En die persoon se antwoord is, ek gaan my bes probeer om elke uur voluit te leef. Hierdie voluit leef beteken waarskynlik verskillende dinge vir verskillende mense. Die Bybel sê dat iemand wat dink dat die aarde, die lewe hier op die aarde die enigste vorm van lewe is, dat lewe eindig as jy jou asem uitblaas, dat so 'n persoon waarskynlik sal sê kom ons eet en drink en wees vrolik want môre gaan ons dood. Maar die gevoel is daar's niks om te verloor nie. Vir gelowiges in Christus wat glo dat die lewe op hierdie aarde net 'n voorbereiding is vir 'n groter lewe saam met God, is dit 'n ander saak. Want die tyd waarin ek nou leef, is 'n tyd vir gereedmaak om te vertrek na my ewige bestemming. Christine het haar tyd daarvoor gebruik. Vir baie dinge, maar sy het haar tyd daarvoor ook gebruik. Psalm 23 beskryf hierdie bestemming as waters van volmaakte rus en vrede. As 'n fees wat nooit ophou nie. Johannes praat daarvan in Openbaring en hy sê dit is soos 'n huweliksfees waar daar net vreugde is, geen trane nie. Mense ervaar net blydskap. Dan sê hy in vers 7: wanneer die bruid kom, sy het haarself gereed gemaak vir hierdie fees. Dan kom die vreugde. Maar sy het haarself voorberei vir die fees. En dit is belangrik dat ons onsself moet vra waarvoor lewe ek? Maak ek my gereed vir so 'n fees? Ek het nogal iets hiervan beleef en die effek gesien van 'n familie wat die kosbaarheid van beperkte tyd besef het. Toe hulle hoor van 'n geliefde eggenoot, vrou of 'n eggenoot moeder, ouma, dat sy 'n baie kwaadaardige kanker het, wat die dokters nie kan behandel nie. Hulle het geweet sy sou binnekort sterf. Hulle het besluit om elke minuut wat hulle kan, tyd saam met mekaar deur te bring. En vir mekaar te sê, dat hulle mekaar liefhet, mekaar waardeer. Ek by myself gewonder, waarom doen ons dit nie in elk geval? Moet ons wag vir slegte tye om liefdesbande te bou, mekaar te waardeer? Waarom gebruik ons nie ons tyd
op so 'n manier dat die ander mense sal weet dat ons hulle liefhet en hulle waardeer. Net dat dit die opmerking gemaak en ek het vandag vir Kobus ook gesê. Die voorreg wat jy kon hê Kobus om in hierdie laaste maande tyd saam met jou ma deur te bring. Jy gaan dit altyd onthou. Groot groot voorreg. Alles die omstandighede minder lekker gewees of die rede was dit spesiaal om daai tyd saam met mekaar deur te bring. En in daardie sin is Christine nog steeds in herinneringe teenwoordig. Baie mense huil oor verspeelde kansse om liefde en omgee vir ander mense te wys. Mag dit wees dat jy nie een van hulle gaan wees. Wanneer laas het jy met opregte bedoelings van omgee liefde vir iemand 'n kompliment gegee, waardering uitgespreek of iets spesiaals gedoen? Dit is oor 'n lewensmaat, ouers, kinders. Nog belangriker, wanneer laas het jy tyd gemaak om stil te word en te dink na te dink oor jou verhouding met die Here en die ewige bestemming waarin jy wat is? Onthou die tyd om dit te doen. Glo dat die Here hierdie woorde deur Jakobus laat opteken het sodat ons moet nadink oor die manier waarop ons ons tyd gebruik. Ons raak so maklik vasgevang in 'n gejaagde lewe dat ons partykeer belangrike dinge by ons laat verbygaan. Iemand het eendag gesê, "I was so desperate to get out of the rat race and take a break. But when I got back, I found the rats would be going faster." Die rat race het nie verbygegaan. Die meeste van ons weet wat dit is om te probeer om tyd in te haal. Net om met 'n skok uit te vind, jy kom nie voor nie. Die besig wees word so maklik, woorde van die prediker skrywer, 'n gejaagde wind. Want ek vind met 'n skok uit, dat dinge nie altyd gebeur soos wat ek het beplan het. Ek wil sê, dat ons in die hier en die nou moet leef. Die lewe voluit leef. Ons moet elke geleentheid gebruik want ons weet nie wat môre vir ons inhou nie. Weet jy vriende, ek het hierdie teks by geleentheid gebruik by 'n begrafnis van 'n persoon wat kanker gehad het. En het vooraf met my daaroor gepraat. Hy was nogal bekommerd geweest dat van sy bikervriende as hulle daar inkom met hulle baadjies hy sê, dominee, daar is nie mooi prentjies op hulle baadjies nie, maar hy sê, dis all right, laat hulle kom, laat hulle kom. En een van die persone het nog gesê, toe hy die dankings doen, of hulle blyk gedoen, toe sê hy, en na die tyd gaan ons by die klaphuis by mekaar kom, ons wil op gepaste manier vir ons pelkobaai sê. Die hartseer is, dat ek die volgende oggend nuus gekry het, dat een van die motorfietsryers op pad terug die aand, tyd is kosbaar. Ons moet die tyd reg gebruik. Jakobus sê, daar is geen mens wat precies weet wat in die toekoms gaan gebeur. Hy sê, ons lewe op die aarde is baie kortstondig. Hy sê, dis soos deelig wat slaan. Een oomblik sit daar en ons het verby. Beleef iets daarvan in Christine se lewe. Die manier hoe hy skielik net geëindig het. Hy sê, lewe die verwagting dat jou lewe in God se hand is, van daai wete. Dis ek met daai wete leef, dan sê ek as die Here wil sou dit of dat. As 'n mens daarop ingestel is om jou tyd goed te gebruik, dan kan jy dalk die fout maak om te dink partykeer om te wag is sleg. Ons wil nie wag nie. Ons hou nie daarvan om in 'n ry te staan nie. Ons hou nie daarvan as iemand voor ons indruk in die verkeer stadig te maak nie. Ons word baie keer kwaad vir die Here as hy vir ons sê wag 'n bietjie. As hy nie dadelik vir ons gee wat ons wil hê nie, die dinge gebeur soos ons dit wil hê nie. Dankie moet ons net wag op die Here. Iemand het gesê, God is mighty slow, but he's always on time. God kom nie laat nie. Sy tydsberekening is perfek. Dit is nodig dat ons vandag vir onsself vra,
dan gaan ek maak met my tyd wat ek nou het. Daar staan 'n paar minute by van vandag, 'n paar ure verby van vandag. Ons gaan nie oorkry. Tyd saam met Christine was verskriklik kosbaar. Dit is verby. Maar herinnering haar memories skiet. So sal sy in 'n sekere sin lewend bly. Maar die tyd saam met haar, fisies saam met haar, is vir altyd verby. Ek wil afsluit met die gebedswoorde van die Franse priester, Vader Michael Quist. Hy som hierdie teks oor tyd baie mooi op. Hy sê, hy bid hier, hy sê, ek het uitgegaan, Here, en gesien hoe mense kom en gaan, party loop, ander hardloop. Die karre jaag by my verby en dit lyk of almal agterstallige tyd probeer inhaal, of om tyd te wen. Niemand wil tyd mors nie. Hemelse Vader, ek vra nie vir meer tyd nie. Al wat ek vra, is dat U my sal seën met wysheid en krag, om in die tyd wat U vir my gee, te doen, wat U wil hê. Ander mens in geloof en in afhanklikheid van God leef soos wat Christine gedoen het. Soos wat hierdie Franse priester gebid het. Dan sal jy soos Jacobus ook kan sê, aan die einde van jou lewe, of soos Paulus gesê het, ek het 'n goeie lewe gehad. 'N lewe wat die moeite werd was om te leef. Dit is waarvoor die mense jou sal onthou. En dit is waarvoor ons Christine vandag onthou en ons eer haar vir haar lewe. Kom ons bid saam. Here, baie baie dankie dat ons op hierdie manier kan afskeid neem van Christine. 'N vrou wat 'n indruk gemaak het op so baie ander mense. Dankie vir haar nagedagtenis. En ek bid, Here, dat ons die mooie dinge wat ons uit haar lewe kon leer, met ons sal saamneem. En dat ons aan U die eer sal gee. U wat haar gegee het. U wat haar geneem het. Ons prys U naam, Hemelse Vader. Amen. Ek wil vir Shanay vra om so ietsie van haar hart met julle te kom deel. Is jy nie, maar dit wat ons het om altyd saam ons te dra is die liefde wat ons vallig gehad het en die memories. So hier, ek het vir ouma geskryf net van 'n paar van die goedjies wat ek van haar onthou. Ek onthou jou soos die môre son, so helder en vol wag. Ek herken die reuk van bitter swaard en verkragtig elke dag. Ek onthou jou daar in Lichtenburg, op jou knie op die plaas, my tekkies altyd wit, om 'n besonderse tuin te maak. My hart verlang, tot vakansietyd kom. Ek wou net by jou wees, al was almal verstom. Die eerste juweel ooit vir my gegee, was net deur jou, so eerlik verwee. In jou kombuis, 'n lewertjie wat prit, al te ewe, net vir Tisha Hoef beskik. 'N halwe koppie koffie is iets wat ek onthou, al weet ek, ek gaan weer moet maak, en net vir jou. Som het ons gery en alles gedeel, al het ek soms partykeer met jou onderarm velletjies gespeel. Van strawberries saam plant in ouma se tuin, tot hande was na dit met 'n vendel en skuim. Al was jy nooit woedend, maar nou en dan kwaad, was jou ergste woorde geuiter, ai, jou ou skaap. Ek ruik ouma nog steeds in jou klere en huis, met jou sprankelrooi hare geties en kluis. Ek wens tog vir oulaas om iets om jou te deel, 'n lang TV soen, so dat jy my hart weer kan steel. Dit is nie totsiens nie.
maar sien jou eendag weer, want ek weet jy is in hemel, saam met Christus weer. Dan wil ek net graag hierso vir my boetiekie, hy het iets vir ouma geskryf, ek gaan dit vir hom probeer lees, soos julle kan sien, is nie die maklikste ding op die oomblik nie, maar kom ons draai. Ere blyk aan my ouma's stem, van die dag wat ek kan onthou, was ouma maar altyd deel van my lewe. Ek kan plaas lewe en ouma nie sonder mekaar voorstel nie. Die boervrou wat vir niks teruggestaan het nie. En dit het ouma bewys, deur tot die heel einde te veg. Dankie ouma, vir al die goeie dinge in die lewe, wat ek by ouma geleer het. Goeie dinge, wat ouma nie oor gespreek het nie, maar 'n voorbeeld vir my was en daarby gestaan het. Ouma het met oorgawe gelewe, deur lekker en goeie tye en deur die moeilike en minder lekker tye ook. Ons saam kuier, saam lag en saam plaas dinge doen, is diep in my hart geberge. Dankie vir al die trane wat ouma moes afvee, al die moed wat ouma my ingepraat het, die deel wees van my groot word. Dankie dat ouma my ouma was. En dan papa, so papa. Geweet, mense is die seisoene, party voel soos winter, ander raak soos somer. Dalk ken jy herfs of lente, maar jou seisoen was te vinnig verby. As ek kon, sou ek jou vas optel, pluk of rangskik, sodat die wêreld 'n deel van jou kon sien, voel, hoor, ervaar. Maar hoe hou jy winters in jou vingers vas, hoe draai jy die keer in jou sak, die see in jou sak? Moes vrede maak dat jou son vir iemand anders gaan opkom, dat jou ander tuin moes blom, dat die einde van elke seisoen ongetwyfeld oorkom. Ek het vrede nie weet, dat ek jou kon ken, jou stil ons kom. En jou blare kan optel, en toch sien ek jou soms, as die son weer die blare. Of die koue wind my as een wolke maak, want soos die see sal jy altyd deel wees van my. En as ek bid, dan hoop ek jy kon bly, soos hierdie storm binnen my, so te wens ek, dat die Heere iets, en daar vir my, so weet, toe moet jy reed. Ek wil ook net iets hier lees wat, en my sien my maag, die verhouder is Christina, you will be missed by so many people, and by your rest in peace. Net julle, allemaal weet nie van wat my gebeur wat gebeur het nie, maar as ek net klein bietjie agtergrond, my maat siek geword. As ek gesukkel met haar maag, ek het al my Medicare, hulle is ras ontgebroke. Excuse toch, verskrik. Sy was 5 daar daar, en toe het ons haar al oorgeplaas met Tana. Had sy 2 weke gelee, wat baie sleg was, die kind glad nie meer geliefd is, kom nie. Ek dink het my baie erg wees vir enig iemand wat in een hospitaal heet en niemand jou kan besoek nie. Sy is daar ontslaan, sy het beter geword. Ek was in die bosveld bezig om te jag en sy het 'n paar dae by Letitia gaan bly, want ek was in die bosveld. Een dag en half, sy is ontslaan. Ons was 2 dae by Boskop
toe wil ek plaas die ry Bosveld, ek moes gaan net vir 3 dae. Sy was bietjie swak, sy het gesê sy wil nie die lang pad vat nie. Sy wil eerder agter bly, kon dit nie glo nie, maar sy daar sal dit daar 6 keer aan my gechange, my ma kan dit nogal doen. Sy kon dit redelik baie doen. En toe bly sy by Boskoop, die plek waar sy die bankstal altyd was en die daardag toe Bosveld toe ry het my bakkie in die plant geslaan by Tom Burke. Ons het gesê, jy is net die Here se genade dat sy nie in die bakkie was nie, want sy sou gebrand het. Maar toe kom die Saterdag die ding van die gewapende roog, wat baie erg was. My ma is 'n sterk vrou, maar sy het hulle gesmeek en hulle het haar gelukkig nie gebrand nie, Pieter oor haar gegooi. Die plekstukke het miskien allerhande goed gebeur. Sy is by my, na my buurvrou toe, ek was nog in die Bosveld, dis die Saterdag aand. Ek het teruggekom Sondag en Sondag het Jolanda en Jaco al genaal om by hulle te bly. Sy het weer agteruit gegaan met haar maag, sy het terug Montana hospitaal toe. Sy is later ontslaan. Sy was te swak vir my om na haar te kyk, so ek het haar ingeboek by Kleinfontein se sorgsentrum. En daar het sy beter geword. Het self die ene aard vir haar gesê sy met haar bek hou, sy met chat op, want sy praat te veel, so dit is my ma. Nou het sy beter geword. Ongelukkig het sy COVID in die sorgsentrum gekry. Ek en Chanty het haar al gehaal in die hospitaal en sy is weggewys by Wilgers. En ons het haar toe ingekry by Kloof Hospitaal. En dit was een proces, dat was baie nice van die laatste bestuurder, ek kan nie sy naam onthou nie. En hulle was eers op bed of die ding raad kry, vir haar, ek het haar gaan inboek en inskryf, en Shanti het haar gestaan en haar voete masseer, terwyl sy COVID het. En het haar gepraat, en my ma het nie die hele tyd vir Shanti gesê, sy kry baie koud. My ma het hulle gecommunikeer, en nadat ek haar ingeskryf het, het ek na toe gegaan, het haar gepraat. Maar ek moet net bysê, my ma was eintlik doodgegaan in die sorgsentrum, want haar suurstof het geval na 35% en mense gaan dood onder 50, so sy het beklei. En ons het haar suurstof teruggekry op 90, dis toe ons by die hospitaal gekom het, wat amazing was. Ek het hom nog gepraat, nog gevraagd, skryf sy met haar opplaas, en sy met gezond word, en sy met beklei, want sy is een sterk vrou, en het is baie lief voor. Hulle het wonder my saam met haar na haar kamer te laat gaan, want het is een fout wat hulle gemaakt by die hospitaal. En dit was die laaste wat ek al persoonlik gesien het. Want daar het ek met haar probeer praat, die laaste keer met ek al met haar gepraat, want hulle het een telefoon van haar gevat, het vastgehou, het ons nie rarig praat nie, en die donderdag aand het hulle vir my een videocall gedoen, die een sisters Sharon. Maar toe wat my ma nie geen knowledge nie, toe het ek geweet, vrijdag ochtend sy oorlede. Precies. Nou ja, my ma, my moeder het ek verloor. Maar groot is dit vir my, sy was my maatjie, sy my maat geboord. Ons het nie altyd paar jaar baie tyd saamgebring. My ma het by Oboet gaan by die thuisdroom. My Marius hulle daarna by hulle. En oor, ek mag nie daar voorbij gereid, sy kan nie oplaai Bosveld sien nie, was ek in die moeilikheid. So ons het ongelooflik baie tyd saamgebring in die Bosveld, hoe lang het ek jachters gehad. Maar my ma het die Bosveld so geniet. Dis oogende game drives in die middag game drives en sy het begin Johnny Walker Black drink, ek weet nie of het my te spuit is nie, maar sy het later 3 drankjes gedrink, nie met 2 nie. Sy kon net altyd 2 drink. En Sondag was altyd review toe, my ma wil elke Sondag klaphuis toe gaan, want hulle 3 speciale eters baie gekoop, maar sy wil nie dit eet nie. Sy wil jalapeno papers eet, die jalapeno is alweer, elke Sondag. So jylle gaan in as jylle Pino Rosali kry, en een van haar favorite drankies is margaritas, so as jylle uitstap van jylle elkeen
Filipino en Zalies kry en Margarita, druk dit op my ma. Natuurlik in die bosveld toe my ma by my kom bly het, as gevolg van omstandighede. Het sy natuurlik die grootste kamer uitgesoek in die bosveld. Sy was arm met sy wil haar kamer en ek vat sê, nie haar kamer kry nie, dis die customer se kamer. Sy het gesê, dit is haar kamer, sy kon gevat, en so dit was het. Nou die bosveld geloof maak mense gezond. My ma het 'n nuwe mensie geword aan die bosveld. Grappies maak, vol humor, en sport sy is die lounge bestuurder. Maar dit was wonderlik, sy het begin ek met haar achteraf gesit dat sy moet oefening kry, sy het begin stap, vakiries gekry, sy het begin stap, pan toe, het was wonderlik. Sy is asof sy 'n nuwe lewe na geblaas was. Ja, ek het 'n maaikie, nie moet ek maak. Ek wil graag, en ek het dankens nou doen. Ek wil graag het om met dankens doen, ek wil veel strak in jou na wat daar was met die gewapende roos. Bedank. Dan Robert, my bierman wat ook daar was, en James, en allemaal wat al gehelp het. Waardeer het oprecht. Dan het Tisha vir die paar dae wat my ma by haar gebly het. Dan Jolanda en Jacke. Nou, Shanine Doon het gesê, dit is, hy ook gaan skielik dood. Hy ook gaan nie net skielik dood nie, hy ook gaan makkelijk op. Ek dink, het is baie moeiliker om in die lewe te bly. Al in die tye waar ons nou is, as om dood te gaan. Nou, ek wil net sê, ek het eendag een stuk gelees van Oxford, van die Oxford Universiteit. Hulle het 'n studie gedoen om te kyk, wat bepaal lewenskwaliteit. En daar, hulle het gesê, as net weer groep. Arme mense gevat, en hulle het ryk mense gevat. Hulle het gesê, op die einde van die dag, is jou verhoudings en jou gezondheid. Wat lewenskwaliteit bepaal. Ek voel is belangrik, jou verhoudings met jou familie, jou verhoudings met God. So ons het tyd. Ons het tyd, en dis wat God vir ons gee. Ons het tyd om al die verhoudings met mekaar te werk. Ons het tyd om met die verhouding met God te werk. So, en ek weet Annie Christine sal dit graag wel gehad het, dat ons seker is en seker maak dat ons verhoudings oral van plek en reg is. Sy het vir my gesê, so seker 3-4 weke terug. Sy het my gesê, of dit is al bietjie langer, sy het my gesê, hoekom moet ek nog hier wees? En sy het vir my pa gekyk, sy het al met my pa gebly. En hulle was happy, en my pa sê 7 februari is hy oorlede. En daarna het sy gevoel gesê, ek vir maar Tannie, ons is allemaal, ons is nog hier. Ons is hier, ek is hier, ons is hier. En sy het vir my gesê, maar weet jy, my generasie is in die hemel. Ek wil ook hier. So ek geloof vandag, waarteer ons ook al is, en alles wat gebeur, sy is wat sy wil wees. En ek wil hees hem vandag, en so vir ons ook gesê, sy wil wees met haar lewe vier. Ek wil net dankie sê, waar ek een geleentheid het, om dankie te sê vir die Christine, dankie vir Koos, dankie vir julle allemaal, dat julle afgestaan het aan my pa, omdat sy so mooi na my pa gekyk het. Die enigste plek waar ek sê dankie. Marius, nee, ik vraag ook enig iemand anders iets te sê. Is daar nog iemand wat iets wil sê?